Kom ons maak ons Bybels oop by Markus hoofstuk 5. Ons sal van vandag af verder met daardie reeks wat fokus op die biografie van Jesus se lewe hier tussen ons op die aarde. Soos gewoonlik is al die preke, al die vorige preke, as jy die lyn weer wil mooi optel, is reeds beskikbaar op die gemeente se webblad. As jy dit wil gaan lees of daarna wil gaan luister, of as jy na die opname wil kyk, dan is dit op Pantheon Gemeente se kanaal op YouTube. Ek wil die lyn optel presies waar ons laas was. By Jesus se antwoord op Johannes se vraag, of hy dan nou die een is wat sou kom. Onthou dat Johannes was absoluut oortuig daarvan, dat Jesus die Seun van God is. In die begin was hy heeltemal seker daarvan, maar toe hy begin twyfel later, toe hy agterkom dat Jesus nie die dinge doen wat hy verwag het, die Messias sou doen nie. En dan antwoord Jesus hom, en in die antwoord herinner Jesus vir Johannes aan 'n klomp profesieë oor die Messias wat Johannes en die Jode eintlik van vergeet het, omdat hulle verwagting van die Messias heeltemal skeef getrek was deur hulle eie soeke na 'n staatkundige verlossing van die onderdrukking van die Romeine. Hulle wou weer die staat, die koninkryk van Dawid terug hê, terwyl die Messias veel meer as dit sou doen. Gaan vertel vir Johannes wat julle hoor en sien, het Jesus hom geantwoord. En dan gee Jesus vir hom 'n lysie van getuienis wat bewys dat hy wel die Messias is, die Seun van God. Blindes sien, lammes loop, malaatses word gereinig, dowes hoor, die dooies word opgewek. En elkeen van hierdie, en hulle almal saam nog meer, is 'n bewys daarvan dat dit seker is. Jesus is nie net maar die menseseun van Maria nie. Nee, hy is die ewige Seun van God. En daarom is alles wat hy sê en alles wat hy leer ook nie maar bloot mensewoorde nie. Wat Jesus van Nasaret sê, het goddelike gesag. En dis die volgende wat hy op die lysie as bewyse vir Johannes stuur. Aan armes, of jy kan sê aan eenvoudiges, word die evangelie verkondig. Die blye boodskap van verlossing word verkondig. Dis 'n bewys dat Jesus die Messias is. Dis waarby ons wil kom is, wat is dit dan? Wat is hierdie blye evangelie wat nou verkondig word? Maar voordat ek dit wil doen, wil ek eers by twee ander getuienisse van hom stil staan. Getuienisse wat getuig van sy goddelike gesag. Die eerste daarvan is dat Jesus ook koning is, dat hy ook gesag het oor die natuur. Ons lees dit in die gedeelte net hiervoor, aan die einde van Markus 4. In 'n enkele opdrag dwing Jesus 'n geweldige storm tot absolute stille bedaring. Hy praat net en die winde gaan lê. Die stormgolwe raak spieelglad. Dis die teks waaroor ek gepreek het 6 weke terug, 14 Desember, en daarom dan nou nie vanoggend weer daaroor 'n preek nie, al sou ek kom. Gaan luister gerus op YouTube of lees op die webblad. Waarby ek vandag wil stil staan, is daar die tweede ding, die tweede terrein waar Jesus ook absoluut goddelike gesag het. Dit het afgespeel aan die ander kant van die meer, na daardie stormnag, waar hulle oor die see gevaar het en hy die storm stil gemaak het. Kom ons lees Markus 5, se eerste 20 verse. Daarna het hulle oor kan die see in die land van die Geraseners aangekom. Net toe Jesus uit die skei klim, het daar van die grafte af 'n man met 'n bose gees hom tegemoet gekom. Die man het tussen die grafte gebly. Niemand kon hom selfs met 'n ketting vasbind nie, want hulle het hom al dikwels met voet- en handboeie vasgemaak, maar dan ruk hy die handboeie uitmekaar en hy skop die voetboeie stukkend. Niemand kon hom baas raak nie. Hy was dag en nag aan die skreeu tussen die grafte en in die berge, en dan kap hy homself met klippe.
Hy het Jesus al van ver gesien en nader gehardloop. Hy het voor hom neergeval en hard geskreeu: "Wat het U met my te doen, Jesus, Seun van God die Allerhoogste? Ek smeek U, in God se naam, moet my nie pynig nie." Want Jesus het vir hom gesê: "Bose gees, gaan uit die man uit." Hy het hom gevra: "Wat is jou naam?" "My naam is Legio," antwoord hy hom, "want ons is baie." Die man het hom toe ernstig gesoebat, om hulle nie uit die landstreek uit weg te stuur nie. Daar naby teen die berg het 'n groot trop varke geloop. Die bose geeste het hom gesmeek: "Stuur ons na die varke, sodat ons in hulle kan invaar." Hy het hulle dit toegelaat. En hulle het uitgegaan en in die varke ingevaar. Die hele trop van omtrent 2000 het op loop gesit teen die hang af, die see in, en hulle het versuip. Hulle wagters het weggehardloop en dit in die dorp en op die plase gaan vertel. Die mense het kom kyk wat daar gebeur het. Toe hulle by Jesus kom en die besetene, in wie die baie bose geeste was, daar sien sit met sy klere aan en by sy volle verstand, het hulle groot geskrik. Die wat alles gesien het, het vir hulle vertel wat met die besetene gebeur het, en ook van die varke. Hulle het toe by Jesus daarop aangedring om uit hulle gebied uit weg te gaan. Toe Jesus in die skuit klim, het die man wat van die duiwel besete was by hom daarop aangedring om saam met hom te gaan. Jesus het hom egter nie toegelaat nie, maar vir hom gesê: "Gaan na jou huis, na jou mense toe, en gaan vertel vir hulle wat die Here alles vir jou gedoen het, en dat hy jou jammer gekry het." Hy het toegemaak en deur die hele Hy het toe gegaan en deur die hele Decapolis begin bekend maak wat Jesus alles vir hom gedoen het. Almal was verbaas daaroor. Dis die woord van die Here. Dit is tog baie duidelik. Die duiwel bestaan regtig. Soos ons kinderdae sou ons gesê het, ja, daar is regtig erg ook bose geeste. Demone, gevalle engele wat teen God rebelleer, wat mense van God af wil wegsteel. Daarom bly weg van mense en predikante en kerke wat jou wil vertel dat die duiwel nie regtig bestaan nie. Iemand wat dit kwytraak, glo baie duidelik nie meer wat God in die Bybel leer nie. Dis soos om vir iemand te blinddoek en om in die berge te laat rondloop en vir hom sê, nee, daar's nie regtig kraanse nie, dis maar net 'n eie projeksie van jou vrese, of nog erger, om iemand geblinddoek die wildtuin in te stuur en vir hom sê, nee, wat hier's nie regtig leeu's nie, dis maar net jou eie vrese wat in jou gedagtes vir jou sê daar is. Hy bestaan nie net nie. 1 Petrus 5:8 waarsku ons baie duidelik, die duiwel is soos 'n brullende leeu wat rondloop op soek om iemand te verslind. En Efesiërs 6:2 sê duidelik dat gelowiges in stryd is met die bose geeste in die lug. Maar nou moet ons oppas vir hierdie sogenaamde geestelike oorlogvoering waarvan mense so graag soms wil praat. Bly ver weg, en ek waarsku, bly ver weg van boeke en van mense wat jou daaroor wil wys maak, van geestelike oorlogvoering, en wat jou daarvoor wil toerus, en veral van hulle wat jou daarmee wil help. Mense doen allerlei dinge. Weird, sou die tieners gesê het. Weird goeters. Kom ek noem een en dan vra ek, hoe is dit? Waar kom mense daaraan om deurkusyne en vensters en kamers met olie te salf, asof dit nou die bose daar kan uithou? Die Bybel leer niks daarvan nie. Gaan kyk maar 'n bietjie, as jy oor geestelike oorlogvoering wil lees. Gaan kyk bietjie waar jy hierdie sensasionele goed vind in die wapenrusting wat die Here voorskryf in Efesiërs 6. Daar is maar net geloof en by God wees en in Christus glo en in hom lewe. Niks van hierdie ander goed, asof ons 'n bydrae moet maak dat God dit nie kan doen sonder ons bietjie olies nie.
Waar is die beste plek om teen die bose staande te bly? Om veilig te wees teen allerlei demoniese magte en vloeke. Waar is die beste plek om veilig te wees daarteen? By Jesus. As jy by hom is, dan is jy veilig in enige leeukuil. Want waar Jesus Christus is, daar bewe die bose geeste. Daar bewe hulle van vrees vir hom, want hulle weet, by hom is hulle doppie geklink. Maar wanneer jy van Jesus af wegdwaal, dis dan wanneer jy onnodige moeilikheid soek. Kom ons kyk wat het gebeur daar by die Geraseners en wat dit inhou vir ons wat in Christus glo. As jy ooit gewonder het wat dit beteken om van die duiwel besete te wees, lees dan maar hierdie teks. Daar was geen huis te hou met hierdie man nie. As die bose in jou is, dan is daar net een plek waar jy tuis is. Dis tussen die dooies en die grafte. Die mense het hom probeer in bedwang hou, met boeie en kettinge, maar dit was te vergeefs. Kan jy jou daardie man se lyding indink? Sonder klere tussen die grafte, dag en nag, skreeuend in waansin. Wat is dit in hom wat hy wou uitkap met die klippe? So lyk dit wanneer die duiwel jou beet het, wanneer die bose geeste jou baas geraak het. Ons moet nie verbaas wees dat daar van soveel duiwelbesetenheid was en bose geeste was in die evangelies nie. Onthou wat het hier gebeur in hierdie tyd. Die duiwel en sy volgelinge sou natuurlik alles in die stryd wou werp om hierdie Jesus van Nasaret te keer om sy verlossingswerk te kan doen. Hulle het geweet wie hy is. Hulle het geweet wat die doel was, dat hy daar is. Ons moenie 'n fout maak nie. Hy het gekom om met die duiwel af te reken en alles wat die duiwel veroorsaak het tot niet te maak. En die duiwel het dit geweet. In Genesis 3 vers 15 al het God hom veroordeel met die belofte van veroordeling dat sy kop vermorsel gaan word. En dan lees ons in 1 Johannes 3 vers 8, hierdie bevestiging, die Seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Natuurlik sou hulle opruk in hulle massas om hom teen te staan. Dis asof hierdie bose geeste in hierdie man aanvanklik gedink het dat hulle 'n kans staan teen Jesus. Dat hulle na hom toe hardloop, natuurlik nou in die man, nee. Die man praat, maar ons weet dis die gees in die man, hierdie bose geeste. Hulle weet wie hy is en hulle spreek hom juist so aan, Jesus, die Seun van God, die Allerhoogste. En hulle daag hom uit met hierdie man se vraag: wie is jy dat jy met ons te doen wil hê? Maar onmiddellik hulle wat vol van mag en geweld en ongekende bravade en heerskappy is by die man wanneer hy alleen is of by die mense wat niks aan hulle kan doen nie, hulle kom in Jesus se teenwoordigheid en nou verkrummel hulle in 'n patetiese, smekende ou spulletjie. Hierdie bose geeste, 'n patetiese, smekende spulletjie. Wanneer skepsels, enige skepsel, ook 'n mens, voor God kom, voor die Maker, voor sy almagtige heerskappy, dan kan dit nie anders nie. Soos Johannes wat soos 'n dooie neerval as hy Jesus ontmoet in Openbaring 1. Nee, God oorheers in absolute soewereiniteit. Hulle vrees vir hom, hulle vrees vir sy oordeel is tasbaar, jy kan dit aanvoel. Hulle weet watter verskrikking sy straf vir hulle inhou. Matteus skryf 'n bietjie meer oor die vraag wat hulle vra. Nie net dat hulle nie gepynig word nie, maar hulle smeek ook dat hulle nie voor die tyd gepynig sou word nie. En Lukas skryf op dat hulle ook vra om nie na die onderaardse dieptes teruggestuur te word nie.
Nou dit alles is nie die hooffokus van hierdie teksgedeelte nie, maar tog, kom ons maak tog 'n paar opmerkings. Ons moet daarop let dat dit wat die engele hier vra, wat die bose geeste hier vra, die gevalle engele, dit wat die bose geeste hier vra, hou baie sterk verband met dit wat ons lees in 2 Petrus 2 vers 4 en 6. Daar lees ons dat God die engele wat gesondig het, hierdie bose geeste nie gespaar het nie, maar dat hy hulle in die hel gestort het en laat boei het, om in die duisternis gevange gehou te word vir die oordeel. Hy bind hulle met onbreekbare kettings en hou hulle in die duistere dieptes vir daardie oordeel van sy groot oordeelsdag. Daardie dag, waarvan ons so duidelik lees in Openbaring 20. Hulle is vreesbevange en in totale onderdanigheid smelt hulle voor Jesus se gesag, die Seun van God, en hulle smeek hom vir 'n bietjie genade, 'n bietjie uitstel vir hulle helse verbanning vir daardie finale oordeel. En Jesus, hy gee toe. Maar dan moet ons nie vir een oomblik dink dat hy enige liefde, enige vergifnis of enige genade vir die duiwel en sy bose geeste het nie. Moenie daai fout maak nie. Jesus het heeltemal 'n ander rede waarom hy dit toestaan. Deur hulle toe te laat om in die varke in te vaar, word dit baie duidelik sigbaar dat dit inderdaad bose geeste was, maar nie sommer net hierdie man sy eie siege nie. En dat daar baie van hulle was. En dat selfs in hulle massa saamtrek, hulle totaal magteloos was voor hom. Ons hoef ook nie verras te wees dat daar 'n groot varkboerdery was nie. Onthou dat hulle aan die ooste kant van die see van Galilea is. Aan die ander kant, daar waar Sirië vandag is, waar baie heidene gebly het, en hierdie heidene het gesmil in varkvleis. Maar wat die demone dalk gedink het vir hulle 'n genadetyd gaan wees in die varke, was van korte duur. Hulle doppie was inderdaad reeds geklink. Hulle het niks gewen in die saak nie. Maar as enige een ooit sou wou weet, of Jesus ook die bonatuurlike wêreld onder sy mag en onder sy heerskappy onderwerp, onder sy soewereine gesag, dan moet jy maar net onthou, en maar net kyk, hoe 'n hele groot trop van 2000 varke, met 'n geweldige geskreeu sekerlik, die see inhol en daar gaan versuip, en dan die stilte, wanneer die karkasse dryf. Daar is die bewys, dat Jesus nie net die mag het oor die siekes, oor die siekte wat hy gesond gemaak het nie, of gebreklikhede nie. Nie net mag het oor natuurkragte waar hy stormstils maak nie, maar hy is ook koning oor die bonatuurlike wêreld. Waarlik, hy is die Seun van God, wat alle sigbare en onsigbare dinge gemaak het. Verstaan jy waarom elke een wat in Jesus Christus glo, elke een wie se lewenskompas met oorgawe op hom ingestel is, geen vrees vir duiwels of bose geeste of demone en wat se goed daar ook al mag wees, hoef te hê nie. Watter strategie is nodig in die geestelike stryd? Daar is maar net een strategie wat verseker sal slaag. Al die ander sal misluk, totaal. Om nader aan Jesus te lewe. Om hom beter te leer ken. Om te groei in die sekerheid van sy verlossing. Dis waarom die Bybel ons meer leer van Jesus as van sy vyande. Want as ons hom ken, is ons veilig. Seker van sy verlossing. Nie net verlossing van sonde nie, maar ook verlossing van die een wat al die sonde se vure aansteek. Dit is die enigste strategie wat God leer in sy woord. So sonder sensasie. Glo net, want God is die sensasie. En tog wou die mense nie hê Jesus moes daar bly nie. Hulle het hom ernstig versoek, hulle het by hom aangedring om asseblief weg te gaan.
Markus en Matteus sê nie waarom wou hulle hy moes weggaan nie, maar Lukas skryf dat hulle baie bang was. Maar hy sê nie waarvoor hulle bang was nie. En nou kan mens daaroor spekuleer, maar dis onnodig. Ons moet wel oplet dat dit nie gelowiges se reaksie moet wees nie. Nee, lofprysing oor sy verlossing, natuurlik, en stille vertroue, en 'n rustigheid, en 'n vrede om by hom geborge te wees, om veilig by hom te wees. En om regtig versigtig te wees, en om nie op eie krag en hoogmoed staat te maak, asof jy opgewasse kan wees teen die ou bose wêreld daar buite nie. Luther en Calvin het ook mooi dinge gesê om te verstaan, en ek wil dit bymekaar sit, dit wat hulle gesê het, so in een beeld bymekaar. Die duiwel is werklik, en hy's baie gevaarlik, maar hy is nooit vry nie. Hy kan nie doen wat hy wil nie. Hy is soos 'n kwaai hond aan 'n ketting. Hy kan knor en hy kan byt, maar hy kan nie verder gaan as wat God hom toelaat nie, want God hou die ketting vas wat die duiwel se keel gewurg. En daarom hoef ons nie vir die duiwel en enige bose geeste te vrees as ons in die geloof lewe nie. Ywerig in toewyding. Want Jesus Christus is ons verlosser van alles wat ons bedreig. Alles wat ons bedreig, hy verlos ons daarvan, ook van die duiwel en al die bose geeste. Dit is met geloofsvertroue en sekerheid wat ons kan bid, verlos ons van die bose. Want dit is presies wat hy doen. Hoeveel keer moet 'n mens dit in die Bybel lees? Hoeveel keer, sodat ons dit regtig met oorgawe sal glo en dit sal vertrou, sodat ons nie meer hierdie vrese het nie meer op hol gejaag word daar buite deur mense wat op hol is nie. Hebreërs 2 vers 14. Jesus het deur sy dood die een wat mag het oor die dood, dit is die duiwel, vernietig, om hulle wat uit vrees vir die dood hulle lewe lank in slawerny was, te bevry. Nog een, Kolossense 1 vers 13. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy liefhet. Kom ek sluit nou af met hierdie vraag. Wat sal jy die graagste wil doen nadat jy hierdie allerwonderlike verlossing ontvang het? Ek en jy was dalk nie kaal tussen die grafte waar boeie ons nie kon inperk nie. Ons het nie dag en nag geskreeu en ons met klippe gekap omdat ons met bose geeste beset was nie. Maar ons moenie 'n fout maak nie. Sonder die genade van God sou ons niks beter afgewees het nie. Sonder die verlossing van sonde en die oorsprong van sonde is die ewige hel nog steeds die voorland vir elkeen wat nie in Jesus Christus glo nie. Maar elke gelowige, ek en jy as ons glo, het dieselfde verlossing uit loutere genade ontvang. Wat sal jy die graagste wil doen as jy dit regtig besef? Die verloste man van Gerasa wou net een ding doen. Hy wou by Jesus bly. Hy het by Jesus aangedring. Hy wil saamgaan. Mag ek en jy tog ook regtig besef hoe fantasties die verlossing is wat ons ontvang het, en mag dit ons juis dan ook dring daartoe om niks anders te soek as om by Jesus te wees nie. Die man kon nie. Want Jesus was nog op een plek. Jesus het gegaan en die man moes bly. Jesus het vir hom 'n ander roeping gehad. En weet jy, die roeping wat hy vir daardie man gehad het, is presies dieselfde roeping wat hy nog steeds vir jou en vir my vandag het.
Praat jy nog daaroor? Praat jy nog oor jou wonderlike verlossing? Vertel jy nog vir jou mense daarvan? Of het dit vir jou so alledaags geword, dat dit amper nie meer iets is om oor opgewonde te raak nie? Besef ons waarvan ons verlos is? Al is dit minder dramaties as daardie man, is elkeen van ons se verlossing nog steeds 'n asemrowende wonderwerk. In plaas daarvan dat ons die helse straf ontvang, gee hy ons sy hemelse heerlikheid. Moet dan nie daaroor stil bly nie. Gaan na jou huis toe. Gaan na jou werk toe, gaan na jou skool toe, na jou universiteitsklas. Gaan daar waar jy aan sport deelneem, waar jy op die pad reis, waar jy gesond is of waar jy siek is, waar jy oud is of waar jy jonk is. Gaan sonder vrees vir die duiwel of enige bose mag of enige kragte of geeste of wat so aaklige goed daar ook al mag wees. Gaan met die sekerheid dat Jesus Christus die Seun van God is en dat hy waarlik verlosser is wat gekom het. Dat hy waarlik verlos elkeen wat hom glo, verlos van die sonde, maar ook verlos van al die goeters wat ons wil bedreig en van hom af wil wegsteel. Niks kan ons van hom af wegvat nie, want hy is by ons. Gaan en vertel van hom. Gaan en vertel dat hy absolute mag het, ook oor die bonatuurlike wêreld. Gaan en vertel vir hom, vir hulle, wat hy alles aan jou gedoen het. Gaan vertel van die oorvloed genade wat ek en jy ontvang het. En doen dit met Jesus Christus, die Seun van God, by jou. Want anders as daardie man, wat van Jesus moes afskeid neem, hoef ons nie. Want Jesus is by elkeen wat in hom glo. Dit het hy self gesê. Trouwens, deur die Heilige Gees is hy in jou. Gaan dan, lewe met vertroue op hom, sonder vrese vir die bose. Versigtig by Jesus en vertel van die verlossing en die genade wat jy ontvang het. Amen.